praat hierdie week met van die besoeke wat ek gedoen het. Van ons lidmate wat sê hoe mooi dit vir hulle is om te sien die kleintjies wat hier afhardloop. Ewe kort daad, hulle gaan Bybelstudie hou. Ja, dit is pragtig om te sien. En dis hoe dit moet wees. Jy moet veilig voel. Jy moet veilig voel en ek wil hê jy as ouers moet ook veilig voel met die kinders hier. Dis vir ons 'n groot voorreg om ook God se lammetjies te laat wy. Ek wil net kort gebed doen en dan kom ons spring in die teks in. Here, hierdie is een van die hardste tekste in die Bybel. Maar dis ook een van die mooiste prentjies van liefde wat U vir ons gegee het. Wat U vir ons poëties deur die mond van Jesegiel laat opteken het, Here. Daarom bid ons nou, waar hierdie eintlik 'n teks is wat mense net kan lees en verstaan nie, maar eintlik moet lees en herkou en oordink en bepeins en daar by stil sit. Here, wil ons bid. By U is alle dinge moontlik. U kan die swakheid van die prediker vanoggend gebruik om hierdie woord vir ons oop te breek en daarom bid ons nou daai krag. Breek oop, Here. Mag ons luister. Mag ons ontvang. Mag ons verander. Net U Gees en U Gees alleen kan dit regkry, Here. En daarom bid ons nou. Kom spreek. Ons die diensknegt en die diensmagd luister. Ons bid in Jesus naam. Amen. So Johan het nou sy pad gestap. En hy het verby al die stoele gestap en hy het deur die genade van die Here, soos ons laas week of 2 weke terug gesien het hy sy plek as prins langs die troon van God bereik. En intussen stap ons en ons hier is nog die wat die pad moet loop. Ons is nog die wat ons sitplek gaan soek. En verlede week het ons gesien, ons kies ons pad, ons kies die sitplek en ons gaan sit en daar's 'n rede daarvoor. En geestelik kies ons ook ons sitplek waar ons wil sit. En die res val weg. Soos die Engelsman sê, fade weg in die agtergrond. En ek moet erken, as ek partykeer so na Johan geluister het, dan het ek partykeer gewens, ek het so vaste sekerheid gehad. So gelyk of hy alles uitgesort het. Maar as ons alleen gesprek het hy ook maar geworstel, of hy ook maar nederig in sy nederigheid gedink aan dinge. En is dit nie so nie? Is dit nie partykeer moeilik om God se padkaart vir ons lewens te lees nie? Is dit nie partykeer moeilik om te weet maar presies hoe wil God hê ek moet die volgende tree loop? Die Bybel sê die Bybel is die lig vir ons voet. Ons glo dit. Ons glo baie keer soos Josua wat sê, Here, sonder U sien ek nie kans nie. Ek wil hê jy moet saam met my stap. Ons vra so Salomo wysheid om die regte oordeele te maak, om te kan kies, maar soms is die pad wat ons stap net moeilik, is dit nie? Soms kom ons agter, ons gaan sit op die verkeerde stoel. C.S. Lewis het so mooi
ongelooflike mooi ding geskryf oor juist dit, oor die pad wat ons stap saam met die Here. En in dit het hy gesê, vertrou nie op jou insigte nie, maar vertrou eerder op die een wat die padkaart vashou. Vertrou eerder op die een wat die padkaart vashou. En dit het my laat dink. Want in hoe mate vertrou ons God? In hoe mate vertrou jy God met jou toekoms? Met jou kind se lewe? Met jou inkomste? Met jou werk? Met jou tyd? Hoeveel ure spandeer ons nie op goed wat ons eintlik nie moet spandeer nie, want ons eintlik by ons vrou en kinders moet wees. Omdat ons nie vertrou nie. Omdat ons wil self. Hoeveel ure spandeer ons op goed vrouens wat ons man seermaak en nie dien nie. Want ons luister na daai stemmetjie wat sê jy moet self jou eie ding doen. Hoeveel keer kies ons eie insigte? Want ons vertrou nie die een wat die padkaart vashou nie. En dis wat gebeur het in Esegiel. Ons het nou gesien Esegiel het basies 3 groot dele en ons gaan so 'n bietjie dieper delf nou met die Bybelstudie, maar Esegiel het basies 3 groot dele, né? Dis bitter donker, dis donker en dis 'n bietjie skemer. Bitter donker 1 vers 1 tot 2 vers 3, dis donker 2 vers 4 tot 8 en dis 'n bietjie skemer 3 vers 9 tot 20. Sonder God. Maar die oomblik as jy God in die prentjie bring, dan is dit asof daar hoop is, asof daar krag is, asof alles sin maak. Maar vir die volk wat hierdie gehoor het, wat ons vandag gelees het, was dit pikdonker. Vir die volk wat hierdie goed gehoor het, was dit iets verskrikliks. Want wat nou gebeur het is, hierdie stukkie wat ons gelees het, is 30 jaar se lewe opgesom van 'n profeet. Want hierdie profeet het opgetree, soos laas gesien het in die koning Josia se tyd. Koning Josia het die tempel ingegaan en hy die boekrolle ontdek en hy die wette van Moses ontdek en hy het begin lees en hy het besef maar hulle is op die verkeerde plek. Want jy sien, die ouens in die tyd van Esegiel het Sefanja, nie Esegiel nie, ekskuus. Tyd in Sefanja het tempelprostituie in die huis van die Here gehad. Die Bybel leer hier vir ons die regters, die regering, vers 3, die hoë amptenare in die stad, ander vertalingsmoontlik kan wees die regering, as ons dit kan vertaal in 'n bietjie makliker taal, van die stad, is soos brullende leeu's. So in plaas daarvan dat hulle moet dien, in plaas daarvan dat hulle die stad 'n beter plek moet maak, in plaas daarvan dat hulle vrede van die stad soek, in plaas daarvan dat hulle die volk bou, die stad bou, die mense bring by God, verteenwoordigers is van God, is hulle die ouens wat die mense seermaak, verslind, soos 'n brullende leeu wat losgelaat word in 'n stad. Dis wat God sien as hy kyk na Jerusalem. So hoofstuk 2 het ons gesien is hoofstuk 1 en 2 het ons gesien is 'n oordeel eers oor die volk Israel, dan oor die nasies rondom Israel en nou fokus God terug na Jerusalem spesifiek.
Die plek wat moet 'n stad van vrede moet wees. Die plek wat die wêreld moes na kyk en God moes sien. So hy begin by die regering. Vers 3. Haar regters is nagwolwe. Dis 'n bietjie laer. Die ouens wat die reg moet handhaaf, die regters. Wat doen 'n wolf? Die wolf vreet op dit wat die leeu's gevang het en verslind het. As ons dokumentêre daarop dat wolwe eintlik nie goeie jagters is. So wat hulle doen is hulle volg partykeer die leeu's. Hulle volg partykeer die katte en ouens wat beter jagters is en dan eet hulle prooi. So daar sal plekke wat die goeie jagters, die katte en daai groot katte van die omgewing wat hulle meer bokke vang en dit op plekke sit sodat hulle net eenkant rustig kan eet dat die wolwe hulle moet pla nie. So dis die tipe karakter wat 'n wolf is. So is asof God sê, luister, dit wat die regering nie opvoeter nie, die seer wat die regering nie bring nie, die korrupsie wat die regering nie bring nie, die regsbank wat eintlik moet intree, wat eintlik half 'n buffer moet vorm, wat iets van my geregtigheid moet gee, hulle is nog erger. Dit wat oorbly, verslind hulle. En dan sal ou dink, maar daarom is die tempel van God daar. Daarom het God profete en priesters aangestel om plekke van vrede te wees. Maar kyk wat sê hy in vers 4. Haar profete is vermetel, verradderlike mense. Hoor hulle hy skerp taal wat God gebruik, harde taal wat God gebruik. Hy is nie saggie. Hy dra nie doekies om nie. Hy is kwaad. Profete. Wat doen 'n profeet? 'n Profeet moet sê, so sê die Here. 'n Profeet se oor is by God en sy mond is by die volk. So hy luister wat God sê, hy's bidend voor God en dit wat God vir hom gesê het, sê aan die gemeente. Dis wat dit was in die Ou Testament. Nuwe Testament is daai ampt te vervang. Maar dit was wat die profeet se ampt was. Dis wat hy moes doen. Maar wat sien God? Geen troos nie. Valsheid. Ouens wat dit wat nog oorbly, die bietjie hoop wat die ouens kon gehad het van as die regering daar was en die regters klaar is met hulle, daai een plek van genade. God noem dit verradderlike mense. Hy sê dankie tog. Is daarom priesters. Is daarom ouens wat daar is wat kan intree vir al hierdie sondes. Is daarom priesters wat kan offers vat. Kyk wat sê God. Wat sien hy as hy na die priesters kyk? Haar priesters ontheilig wat heilig is en doen die wet geweld aan. So selfs die een of twee ouens wat sê, alright, ek wil intree vir die volk. Ek gaan my beste bul vat. Ek gaan die beste deel van my oes vat. Ek gaan kom boetedoening doen vir my en my kinders en my gesin soos wat Job gedoen het. Ek gaan voorbereiding tref. Ek gaan intree namens my volk. Ek gaan in die bres tree. As daai ouens by die tempel kom, is dit die mense wat God daar gestel het, wat moes die brug vorm tussen die mense en hulle. Juist die mense wat die brug afgebreek het. Juist die mense wat dit ontheilig. Want dis wat die priester moes doen. Die priester was die een gewees wat homself heeltyd moet heilig.
wat hierdie klomp rituele en goeders gehad het, sodat wanneer die volk kom, sodat God nie in sy toorn oor hulle uitwoed nie. Maar die priesters is die ouens, wat as God kyk, sien hy maar onheilig. En ons weet, as ons Levitikus lees, Levitikus 11 sê die Here, wees heilig, want ek is heilig. En dan sien ons wat gebeur as jy nie heilig is nie. God verteer jou. Kyk wat sê vers 6. Ek het nasies uitgewis, hulle hoektoring staan verlaat, ek het hulle strate in pyn laat gelê. Hulle stede lê verwoes, sonder mense, sonder inwoners. Ek het gedink jy sal vir my ontzag hê, vers 7. Jy sal die teregwysing aanvaar. Dan sal haar woonplek nie verwoes word nie. Alles wat ek oor haar bepaal het, maar nogtans was hulle ywerig om net slegte dade te doen. So het hulle 'n koning wat die wet gelees het, wat in sak en as is, wat probeer regmaak. Maar wanneer God na die volk kyk, dan sien hy alles behalwe dit. Nou die skrifverklaarders stem nie heeltemal ooreen, of was koning Josia al dood, of was hy nog nie dood nie. Die kort en die lank is, selfs in Josia se tyd, was die bietjie mooi wat hy gebring het, die bietjie probeer wat hy gebring het, was nie genoeg nie, want die volk het nie tot dit bekeer tot die Here nie. Die volk was boos, die regters was boos. Dit was 'n onheilige volk. Dit moes vrede bring. Dit moes genade bring. Dit wat die lig vir 'n donker wêreld moes wees, wat die sout in 'n vrot area moes wees. Dit het dit vererger. Dan sê die Here vers 8. Daarom moet julle my verwag, is die uitspraak van die Here. Daardie dag as ek opstaan vir die byt. Wat is byt? Ek het 'n bietjie gedink oor die woordjie byt. Dis 'n oorlogsterm. As jy oorlog maak en jy die ander volk oorwin, jy die stad verwoes, die goud en die silwer en die diere en die vrouens, dis byt wat jy wegvat. Dit behoort aan jou. So kom sal God sê, as hy oor Jerusalem praat, ek gaan kom want julle is onheilig en ek gaan die byt vat, ek gaan die oorlogsbyt vat. Dis asof hy, as Sefanja kyk, as hy hierdie profesie sien, dis asof hy reeds besef het, asof hy sien, maar dis verby. En dit het waar geword, 2 keer. Babylonië het Jerusalem ingeval, en oorwin, hulle gedink het kan nie gebeur nie. Toe weer Rome, toe is die tempel heeltemal verwoes. En dit gaan weer waar word, as ons Here weer kom, op die wolke, soos hy beloof het. En dan gaan die oorlog bietjie anders lyk. Dan gaan die oordeel wees, nie net oor Jerusalem nie, dan gaan dit wees oor alles. Hoekom? Want as God werk, sê in die Ou Testament, kan niemand hom keer nie. Hy sê in Psalm 2, waarom woel die nasies en bedink nietige planne? God sit bo die ronding van die aarde en kyk laag neer en lag vir hulle.
Psalm wat ons gelees het is gebruik die woorde God buig hom laag neer. Dit impliseer hy moet hom verklein, hy moet iets aan sy wese doen sodat hy op ons vlak kan kom. Hy kyk, hy buig hom laag neer. En dit is belangrik dat ons as Christene hierdie goed oordink, want hierdie week is verby. Laasweek is verby. 2 weke terug het ons gehoor van pas op. Ons het gehoor van oordeel. Ons het gehoor dat jy so maklik op verkeerde goed kan fokus, so maklik op verkeerde plek kan gaan sit. Maar het ons verander? Wees eerlik, het ons regtig verander? Het ons werklik daai vreugde wat oom Johan gehad het? Het ons dit? Het ons regtig daai ontzag vir God? Luister wat sê in vers 5. Die Here is regverdig in die stad, hy doen geen onreg nie. Oggend na oggend gee hy sy beslissing. As die lig, dit ontbreek nooit nie. Maar die boosdoener het geen skaamte nie. Nou voor ons nou begin ons polse kou. Dink bietjie wat sê hy in vers 5 en dink bietjie na die diepte hiervan en in 'n sekere sin gaan ons nooit hierdie kant van die hemel, die diepte van vers 5 verstaan nie. Maar as ons hom verstaan as Christene, as ons deur die kruis na hierdie woorde kyk en ons vers 8 bring ons dan saam met dit, dan begin dit vir ons lig gee. Dan begin dit vir ons hoop gee. Hoekom sê ek so? Want vers 5 sê God in hierdie onheil, in hierdie onheiligheid, in hierdie teen my kies heeltyd, in hierdie regsbank wat net boos is en wat rondloop soos wolwe en wat presies in die hand speel van die regering wat net korrup is en wrede dinge doen. Binne die mense van Jerusalem wat boos is en saamgaan met die goed. Binne al hierdie goeters. Binne hierdie donker. Is God daar. Dag na dag. Skyn hy sy liefde konstant. Soos die son nou konstant lig en lewe gee op hierdie oomblik. Ons sien hom nie. Ons gebruik ander kunsmatige lig, maar hy's nou besig om konstant lig te gee. Ons son gee lig. Konstant. So sê God is hy daar. Hy's in Jerusalem. En konstant in hierdie korrupsie, in hierdie onheiligheid, in hierdie sleg, het hy konstant sy hand van genade daar. En is die wysheid daar? Is die hoop daar? Maar die hartseer is die volk het gekies om nie te luister nie. Die volk het gekies om op verkeerde stoele te gaan sit. Die volk het gekies om nie die padkaart te vertrou in die hand van die een wat die padkaart vashou. Nee, die volk het gekies om hulle eie pad te stap. Want op die oog af lyk dit beter. Nou die Here het vir ons breins gegee. Die Here het vir ons 'n hart gegee wat hoop ek die meerderheid van ons hier gevul is met God die Heilige Gees. En mag God die Heilige Gees nou
daai vuurtjie aan die brand steek. Want hoor my woorde, die Here kan selfs Suid-Afrika draai. Hy kan. Soos hy Jerusalem kon draai, soos hy Israel kon draai, kan hy Suid-Afrika draai. Moet ek jou sy naam vergeet? En skryf ek ook so lelik. Nayib Belleki. Ek hoop ek sê sy naam. Hy is die president van El Salvador. Nou ek weet nie of julle al fliekse kyk het van waar El Salvador gewys het nie. Dit is hierdie kartels en hierdie verskriklike moord en onreg. Alles wat mens hier lees, dis wat mens dink aan as en aan El Salvador dink. Maar ek weet nie of julle onlangs gesien het wat daar gebeur het nie. Hierdie ou is 'n Christen. Hierdie ou is 'n Christen en wat hy gedoen het is hy het 'n aksieplan opgestel. So hulle het 'n onderhoud met hom gevoer. Tucker Carlson het 'n onderhoud met hom gevoer. Toe vra hy maar hoe, want El Salvador is nou een van die veiligste lande in die wêreld. In maande wat dit gedraai het. En vra hom maar wat het gebeur? Toe sê ek kan jou die amptelike plan sê of ek kan jou sê wat eintlik gebeur het. Sê eers met die amptelike plan. Sê nee, ons het besluit ons gaan ons weermag sterker maak en ons gaan dit en dat doen. En toe hy kom by maar wat het regtig gebeur? Sê nee, is 'n wonderwerk van die Here af. Want ons het gebid. Ons het vir God gevra. En jy sien soos in Jerusalem God was. Soos God die sê in vers 5, ek is daar. Die Here is regverdig in die stad, hy's daar. Die Here is regverdig in Pretoria, hy's hier. En hy doen geen onreg nie. Hy kan nie. Want daar is geen onreg in God nie. En dis is wat hierdie Belleki verstaan het. En nog steeds verstaan. So wat doen hy? Hy veg korrupsie op sy knieë. As hulle moet groot besluite neem, dan sê hy die parlement, kom ons bid eers, kom ons soek eers die aangesig van die Here. Want hy sê, die realiteit is, dit gaan nie oor vlees en bloed nie, dit gaan oor die geesteswêreld. En dis reeds oorwin. Want God is daar. So ons wat hier sit, ons kan na Pretoria kyk, ons kan na Suid-Afrika kyk. En ek het nou probeer gaan kyk AfriForum en daai ons het regtig goeie navorsing uitgebring oor korrupsie en hoe dit alles gaan en so, maar is verskriklik. Net die geld wat wegraak kan, ek weet nie hoeveel in elke gebied, die geld wat wegraak by die mediese afdeling kan hoeveel hospitale bou, skole, ek dink soos 11 skole net in Gauteng per jaar of so, sulke mal getalle, soos wild. Ons gaan lees gerus daar. Ek het by ander plekke gekyk, toe sê die, kom ek af op 'n SABC 2 onderhoud, waar die vrou sê, dit is vaak goed, dat sy sien die statistieke, die korrupsievlakke meer word, want dit sê vir haar die mense het meer vrymoedigheid om dit aan te meld. So, en dit is verskriklik dat ons op 'n plek is, dat die polisie nie genoeg kan vertrou om aan te meld en dat dit 'n goeie ding is, dat die statistieke opgaan, want almal weet dit. So, ons leef in 'n wêreld soos dit. Ons leef in El Salvador, so 'n tipe stelsel, ons leef in 'n Jerusalem stelsel. Maar hoor, God is 'n konstante in die stad. En hy's daar. En soos dit in El Salvador is, so kan hy Suid-Afrika verander. Kom ons hoop daarop. Man wat ek teologies baie of meer verskil, maar wat ek respek voor het, is die ou wat CMA begin het, die Christelike Motorfiets Assosiasie. René Shanigan.
En hy het een keer in 'n pragtige preek het hy gesê, en ek sê weer teologies verskil ek van hom, so moenie alles opvat wat hy sê nie, maar ek glo hy's 'n kind van die Here, en ek het respek vir hom as mens. Maar hy het gesê, as jy na jou lewe kyk, en hy het 'n baie swaar lewe gehad, hy het God nie geken nie, hy was wild gewees, en hy het tot bekering gekom. En hy sy verhaal gebruik hy, om te vertel van hoekom hy sê wat hy sê. Want wat hy probeer sê is, as God instap in 'n lewe, dan is die onmoontlike moontlik. So hy sê, kyk na jou lewe, kyk na dit wat jy probeer en wat jy nie reg kry nie. En dan gaan staan jy net bietjie terug. Dit waarmee jy sukkel, dit wat vir jou te veel is, dit wat te swaar is om te dra, gaan staan net terug. En neem jou fokus van daai swaar af weg en dink net aan wie God is. En wat God is. Tot jy in verwondering staan voor hierdie wese aan wie jy dink. En dan vat dan daai wese en sit hom in jou omstandighede en dink dan aan die moontlikhede. As hierdie groot heilige wese in jou omstandighede instap, wat kan gebeur? Wat kan gebeur? Andrew Huberman is 'n deesdae baie bekend. En hy het hom gevra oor sy geloof en sy gebedslewe. Toe sê hy die volgende: as jy net kyk nou hoe wonderlik dit is, want hy's 'n brein spesialis, so hy weet wat aangaan, wat moet gebeur om te kan hoor, om te kan praat. Hy sê, as jy net besef hoe groot wonderwerk dit is, nou gaan ek dit van toepassing maak hierso, dat julle my kan sien, en ek julle kan sien, en julle my kan hoor, en ek nou kan dink en praat, daai golwe wat aan die gang is, daai prosesse wat moes gebeur, dit wat alles in die brein aan die gang is, om te kan verstaan, om te kan praat, om te kan verbaliseer, om te kan inneem, om gevolgtrekkings te maak, al hierdie goeders, dan moet jy op 'n tyd terugstaan en net sê, wow, dis te groot. Jy moet iets groters wees, jy moet 'n wese wees wat geskaap het. Hy sê, en dan moet jy nog bybring, wat gebeur in 'n brein as hy begin bid? As hy begin stil raak voor God, as hy begin glo dat daar hoop is, as hy begin glo dat daar iets groter is in sy lewe. Hy sê, dan kan hy nie anders as om te glo. Daar's 'n wese wat leef, wat groter is as ons as mens. En dalk het jy Sefanja 3 vers 1 tot 8 lewe. As jy God uit die prentjie haal, is net seer, op seer, op seer, op seer. Donker, op donker, op donker. Dalk is dit jou lewe. Dalk gaan jy dit tot jy doodgaan. Ek weet nie. Maar God is daar, vers 5. Die lig is daar en hy's konstant besig om liefde te gee. Hy's konstant besig om te sê, kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, ek gee rus. Hy's konstant besig om te sê, hy's lig in jou donker. Sit by my, tot dit sin maak. Sit by my tot jy hoop het. Sit by my tot jy vrede het, want hy beloof dit, hy sê, bring jou sorge, lê dit op my en my vrede wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar. Met ander woorde, dit wat ons voel, en dit wat ons dink, God die Heilige Gees gaan met sy vrede dit oorspoel. En dit gaan 'n vrede wees wat alle verstand te bowe gaan. Met ander woorde, dit gaan 'n vrede wees wat Huberman van praat. Iets wat jy nie kan beskryf nie, maar wat jy kan sien op die skerms en so as hulle breingoeders doen, kan sien hoe die brein verander.
gaan verstand te bowe. Kom na God. En julle weet ek preek vir myself, want 'n paar maande terug het ek nie daai vrede gehad. En ek kan nou nie onthou by wat een van die drie kamp ek gedoen het hier, maar ek onthou so willebult wat net aangehou het en aangehou het en aangehou het. En daai vrede het net gekom. En ek dink vir Herman het gesê, maar en die gedagte het by my opgekom, maar hierdie vrede, gebed wat ek vir God gebid het, hierdie vrede kon ek kry in my binnekamer. Ek hoef dit nie te gaan soek hier daar ver. Maar dis wat God wou gehad het in my lewe, want hy het die padkaart in sy hand. En jou lewe lyk dalk anders as myne. Maar die waarheid is, soek God. Soek God. En jy sal hom laat vind. Want Renée het 'n baie waar ding gesê. Toe hy sê, staan terug. Staan terug. Want ons is so geneig om die donker ons identiteit te maak. Dat ons daar wil wees, ons wil nie terugstaan van dit nie. Ons wil nie ons probleem los nie, want dis wie ons is. Maar God wil hê ons moet ons probleem los. Bring sy lig in jou probleme. Dan is baie dinge moontlik. Ek sê, Jan, is maklik, jy is 'n dominee. Maar jy weet hoe sleg ek is. En ek wil nie volgende week se preek vooruit spring nie, maar dis juist wat Sefanja sê. Dis juist wat Sefanja sê. Dis God se oordeel wat die lig bring. Daar aan die kruis het God al sy toorn, al sy kwaad wees vir wat hier gebeur het. Elke liewe prostituut wat in die tempel ingegaan het, elke liewe regter wat verkeerd geoordeel het, elke liewe korrupte ou wat vir hom nog kamele gekry het. Vandag is dit Bentleys. Met ouens wat verwoes was, elke liewe priester wat droog gemaak het, wat die geld gesteel het, die offers gesteel het, wat die arme mense gebring het. Al daai goeders het hy uitgewoed op sy seun. Al jou sondes, al jou wegloop, al jou vashou in die donker, het hy voor gesterf. En hy lewe van lig in jou geplaas. En hy verwag nou dat jy dit glo en vashou en jou eie maak. Hier Kruis Pretoria. Kom ons staan hierdie week terug. Kom ons dink aan hierdie groot God. Kom ons raak minder, kom ons laat God meer raak. Kom ons gee God kans om in ons donker in te stap. Want wat kan alles gebeur? Wat's onmoontlik vir God? Niks. Kom ons doen dit in ons persoonlike lewe. Kom ons maak ons huise reg. Kom ons gee dit vir die Here. Kom ons gee ons stad en ons land vir die Here. En kom ons gaan uit en ons wees die lig. Ons wys vir die mense wat dit is om by die lig te gaan sit, op die stoel te gaan sit. Wat dit is, dat daar 'n troon van genade vir ons is. En dis die tema van vandag se preek. Ons het 'n troon van genade. En die troon van genade was daar in Jerusalem. Maar die troon beteken daar's iemand met tande wat kan oordeel. En wat moet oordeel. Maar in daai oordeel het ons genade, het ons hoop, het ons krag. Kom ons hou daaraan vas. Amen.
Kom ons bid saam.